Goeiemôre almal. Lekker om julle te sien. Lekker om weer saam te wees om die Here te ontmoet. En dis Desember, die 1 Desember en veral in Desember fokus ons op die koms van ons Here Jesus Christus, dat hy gebore is vir ons, ten spyte van al die dinge wat skyn en advertensies wat vir jou sê, daar's 'n klomp ander goeders waarop jy jou aandag moet fokus, gaan ons juis hierdie Desember ook fokus op Jesus Christus se geboorte. En so, ons gaan deur die evangelies gaan, hierdie maand. Ons begin by Matteus, dan sien ons hoe elke evangelieskrywer vir Jesus Christus voorstel. En ook om ons self reg te maak daarvoor, sing ons lied 358, welkom o stille nag van vrede, onder die suiderkruis, wyl stemme uit die ou verlede oor sterrevelde druis. En dan sê ons, Kersfees kom, gee aan God die eer. En dan is ons opregte gebed, skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Kersfees, dat ons kan fokus op ons Here Jesus. Kom ons sing lied 358, vers 1 en vers 3, dan roep ons ook die Here aan, ons ontvang sy seën, en dan gaan ons ook direk na die seën, sing ons Psalm 100, al 4 die verse. So kom ons sing lied 358, vers 1 en 3. Terwyl ons nog so staan, dan roep ons die Here aan, wanneer ons sê, ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Vir mens wat so na die Here roep, antwoord hy. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ook ons kan sommer bly staan vir Psalm 100, al die verse, vers 1 tot 4. Oh
ons sal dit nog uitwerk. Kom ons bely ook nou saam met die kerk van alle eeue. Ons het die Here aangeroep en hy het ook bevestig dat hy by ons is met sy seun. En dan bely ons ook hoe hy homself aan ons geopenbaar het, wie hy is. En ons doen dit deur die apostoliese geloofsbelijdenis, waar ons sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die lyding van die hel ondergaan het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Daarmee saam sing ons Psalm 89. Psalm 146. Sing ons vers 1 en dan ook vers 8. En veral vers 8 sê ons, dis die God der leermagte, dis die troue bondsgod van weleer, die troue God van die verbond, God van wordende geslagte tot in ewigheid die Heer. Sion sing die God ter eer, prys sy grootheid, loof die Heer. Kom ons sing Psalm 146, vers 1 en vers 8, en dan gaan ons die wet lees. Ons lees die wet van die Here uit Eksodus 20 en meer as net 'n klomp reëls is dit ook die verbond. En ons gaan van vers 2 af lees en veral die eerste woorde wat die Here sê wie hy is. Wie is die Here? En dan wie is ons en wat verwag hy van ons? Kom ons lees Eksodus 20 van vers 2 af. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe,
selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, en dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slaafin, 'n bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Daarmee saam sing ons Psalm 89, vers 1, 2 en 12, en dan veral vers 12. Daarso sing ons, hierso praat die Here ook eintlik oor Dawid. Ek sal sy nageslag en troon nooit laat vergaan, sy heerskappy laat duur solank die hemel staan. Maar wil sy kinders nie my wette onderhou nie, bly hul aan my bevel en regte nie getrou nie, maar dwaal hul verder af in onheilige weë, dan kom my tugtiging op sondaarspad hul tee. Die Here is getrou, laat ons ook getrou wees. Kom ons sing Psalm 89, vers 1, 2 en 12, en dan bid ons saam.
Kom ons sluit die oor, dan bid ons saam. Ons God en Hemelse Vader, is wonderlik om U te mag aanroep. Om juis in hierdie Kerstyd ons aandag op U, op Jesus Christus, op die Heilige Gees te mag vestig. Dat U getrou is en dat U ons nog steeds vashou. Dat ons U kinders is wat nooit uit U sorg sal gaan nie, wat nooit vergete sal bly nie. Ons bid dat U ons sal vashou, ook in 'n moeilike tyd vir baie mense, dat U ons sal vashou in U liefde, dat U ons sal volmaak deur die Heilige Gees. Ons bid dat U ons ook nou sal seën met die Heilige Gees, dat Hy in ons sal werk, dat Hy in ons harte en ons ore en ons gedagtes sal werk, dat ons op U sal fokus, dat ons U sal hoor, en dat ons dit sal uitleef, wanneer die finale Amen gesê word. Ons bid dat U ons sal vashou met ons gedagtes, waar ons gedagtes wil dwaal, en dat U ons sal nader bring, as daar sondes in ons harte is, as daar dinge is in ons lewe wat ons keer om ten volle na U te luister. Bid ons dat U ons sal verseker van die vergifnis wat daar is, dat daar niks is wat ons van U af weghou nie. Ons bid dit alles in Jesus Christus se naam. Amen. Soos wat ons nou vroeër gesê het, dis Desember, dis Kerstyd, en ons gaan fokus hierdie Desember op die geboorte van ons Here Jesus Christus, op sy koms na die wêreld toe, en ons doen dit deur die evangelies te werk. Nou, daar is natuurlik net een evangelie, net een goeie nuus, ons redder is gebore, maar daar is 4 evangelieskrywers, wat elkeen die evangelie aanbied, met hulle eie hoek, met hulle eie insig. En so in die volgende paar weke, gaan ons hopelik DV elke keer na Jesus Christus se koms kyk vanuit 'n ander hoek, vanuit 'n ander evangelieskrywer. En ons doen dit vanoggend uit Matteus uit. Matteus is 'n evangelieskrywer wat baie gefokus is ook op die Jode en op die profeseë, op die Ou Testament, die verwagting van die vervulling van die profesie. So, wanneer hy hierso skryf, begin hy met vir wat party van ons die verveligste gedeelte is in die Bybel, 'n geslagregister. Maar vir die Jode was dit baie, baie belangrik, en ons sal verder daarvan hoor. Ons lees Matteus 1, van vers 1 tot en met vers 17. Die geslagregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Abraham was die vader van Isak, Isak van Jakob en Jakob van Juda en sy broers. Juda was die vader van Peres en Serach by Tamar, Peres van Gesron en Gesron van Ram. Ram was die vader van Aminadab, Aminadab van Nachson en Nachson van Salmon. Salmon was die vader van Boas by Ragab, Boas van Obed by Rut en Obed van Isaai. Isaai was die vader van koning Dawid. Dawid was die vader van Salomo by die vrou van Uria. Salomo was die vader van Rehabeam.
Rehabeam van Abia en Abia van Asa. Asa was die vader van Josafat, Josafat van Joram en Joram van Uzia. Uzia was die vader van Jotam, Jotam van Agas en Agas van Hiskia. Hiskia was die vader van Manasse, Manasse van Amon en Amon van Josia. Josia was die vader van Joachim en sy broers. Toe is die volk weggevoer na ballingskap, weggevoer na Babylonië toe. En na die Babyloniese ballingskap was dit so. Joachim was die vader van Sealtiel en Sealtiel van Serubabel. Serubabel was die vader van Abiud, Abiud van Eliakim en Eliakim van Asor. Asor was die vader van Sadok, Sadok van Achim en Achim van Eliud. Eliud was die vader van Eleazar, Eleazar van Matan en Matan van Jakob. Jakob was die vader van Josef, die man van Maria, uit wie gebore is Jesus wat Christus genoem word. Altesaam was daar dus 14 geslagte van Abraham af tot by Dawid, 14 van Dawid af tot by die Babyloniese ballingskap en 14 van die Babyloniese ballingskap af tot by Christus. Ons lees tot daarso toe. Ek het nie gekies om gebore te word nie. Ek het nie gekies om gebore te word nie. Dis iets wat mens, toe ek 'n tiener was, by tieners gehoor het. Ek weet nie of tieners dit nog steeds sê nie. Ek het nie gekies om gebore te word nie. Maar daar is een mens wat wel gekies het om gebore te word. Jesus Christus. En meer as dit het hy sy familie gekies. Hy het gekies in watse familie hy gebore wil word. Hy is God, uit God, lig uit God, ware God, uit ware God. Hy het sy nageslag, of sy voorgeslag gekies. Hy het ook sy nageslag gekies, maar ons kom later daarby uit. Hy het sy voorgeslag gekies. En hierdie geslagsregister is dan handgekies. Sy voorgeslag is handgekies om uiteindelik na hom toe te lei. En dan sal mens fantastiese goed verwag. Mens sal wonderlike mense verwag, maar wat kry ons? Ons kry sondaars. Ons kry mislukkings. Hoekom kry ons hierdie mislukkings in die perfekte mens se geslagsregister? En ons gaan kyk vanoggend na hierdie geslagsregister in sy geheel eintlik. Ons gaan eers kyk dat daar geen skelette in hierdie kas van Jesus Christus is nie. Hy stel alles bloot. Hy delg alles oop. En dan gaan ons sien, hierdie geslagsregister het ook eintlik 3 tydperke, daai 14, 14, 14. En dis 3 tydperke van mislukkings. En uiteindelik kyk ons dat Jesus het gekom uit mislukkings om mislukkings reg te maak. Ons kyk eers na die skelette. Die geslagsregister, soos wat ons gesê het, was baie belangrik vir die Jode. Dit was 'n stuk van hulle eie geskiedenis. En dan was dit ook 'n manier om te sê, wie is ek? Wie jou pa en ma en jou ouma en oupa was baie belangrik vir die Jode. Uit wat se stam jy gekom het, was baie belangrik. Kon jy jou geslagsregister terugvat na Abraham toe? Was vir die Jode baie belangrik. So dit het eintlik vir jou gesê, vir
met wie kan jy vriendelik wees, met wie moet jy nie vriendelik wees nie. Partykeer het vir jouself te sê, in watse deel hoort jy? Watse deel in Israel is jou huis nou eintlik? En nou, ek het nie baie ervaring hier in Namibië nie, maar die paar gesprekke wat ek al gehad het, lyk dit my dat familiebande ook hierso baie nou aan mekaar is. En as jy praat, dan kom jy agter, ouma, hierdie familielid en my familielid, of daardie persoon se familielid en my familielid is eintlik baie naby aan mekaar, of hulle het hierdie punt waar hulle by mekaar kom, en dan praat mens lekker en jy voel sommer gebind aan iemand anderste. En dit is ook wat dit hierso is. 'n Geslagregister was 'n manier ook om die mense aan mekaar te bind, om te sê, maar hierdie deel ons. En dan was dit ook vir die Jode natuurlik lekker om daaroor te praat met mekaar. En dit is ook die manier waarop Matteus dan vir Jesus Christus voorstel. Die geslagregister was op 'n manier ook deel van 'n Joodse CV. Dit is wie ek is. En soos wat ons gesê het, dan verwag mens die Christus, die Messias, wat die Jode lank verwag het om 'n perfekte CV te hê. Maar as ons verder ook na hierdie CV kyk, hierdie geslagregister kyk, dan sien ons nog meer is hierdie CV gesnoei, hierdie geslagregister gesnoei, want as mens dit vergelyk met die ander geslagregister, is al name wat uit is. En dit is so perfek gestel dat dit 14 moet wees. So hierdie geslagregister is nie net deur Jesus gekies nie, maar dit is ook so gesnoei dat hierdie name belangrik is. Hierdie name is dubbel gekies om in hierdie geslagregister te wees. En dan kry ons 'n herinnering. Nie van die wonderlike goeders nie, maar van die aaklige goeders wat al gebeur het. As ons gou kan opsom vir die kinders, baie van julle het seker al 'n taak gedoen waar julle oor julle ouma of oupa of ouma grootjie of oupa grootjie moes inligting gekry het en gaan sê het, hierdie is 'n familielid, hierdie was my ouma of oupa. En dan gaan jy natuurlik die oulike ouma kies of die oulike oupa, die ouma en oupa wat groot dinge gedoen het, mooi dinge gedoen het. Want dit laat jou goed voel om te sê, maar hierdie ouma of hierdie oupa was, of liewerste nou oupa grootjie of oeroupa grootjie, was 'n dorslandtrekker en hulle dit en dit gedoen. En Jesus het sy oumas en oupas gevat en hy het nie gefokus op die goeie dinge nie, maar hy het ook gefokus op hierdie is die slegte dinge wat gebeur het. En wat ons in sy geslagregister kry is baie slegte konings. Ja. Konings wat gruwels gedoen het, konings wat aaklige goeders gedoen het. Ons kry egbreekers. Ons kry iets wat sleg was vir die Jode, buitelanders, sondaars. En dan veral in hierdie geslagregister word die aandag getrek deur die vrouens, want 'n vrou in 'n geslagregister was 'n vreemde ding, veral as dit so pertinent genoem word. So hierdie vrouens trek ook die aandag na die mense wie Jesus in sy CV wou sit. Tamar, sy was die skoondogter van Juda. Sy was nie reg behandel nie en sy het haarself as 'n prostituut vermom sodat sy by haar skoonpa kon gaan slaap het om kinderstuk te kry. Rahab was 'n prostituut en 'n Kanaaniet. Rut, 'n buitelander, 'n Moabiet,
iemand van wie die Jode nie gehou het nie. Die vrou van Uria, so sterk, amper kras gestel, dat Dawid het 'n seun gehad, Dawid het vir Salomo gehad, nie by sy eie vrou nie, maar die vrou van Uria. Die groot held van die Joodse volk, word nie hier so aan die beste lig gesit nie, juis in die slegste lig, om al die skandes oop te vlek. Uiteindelik Maria, onbekende, onopmerklike, jong vrou. Jesus is nie skaam vir hierdie mense nie. Jesus het juis gekom vir hierdie mense. Dan sien ons nie net enkele menslike mislukkings nie, maar as ons na die 14 kyk, dan word daar 3 tydperke eintlik aangespreek. 3 tydperke van mislukkings. Die tydperk van Abraham tot by Dawid, van Dawid tot by die ballingskap en van die ballingskap tot by Christus. En hierdie tydperke kan amper geken word deur die verskillende ampte wat daarso prominent, pertinent was. Die tydperk van Abraham tot by Dawid sien ons dat die Here vir al die priesters gebruik om die mense te roep. Die priesters moes gestaan het en 'n tussenganger wees tussen God en die volk. Die priesters moes die volk by die Here uitgekry het. En wat het gebeur? Israel het weggegaan, het weggedryf, nie na die Here geluister nie. Van Dawid tot by die ballingskap was dit die konings. En daar moes die konings die volk by die Here uitkry. Hulle moes die volk na die Here toe geroep het, en wat het gebeur? Konings het afgode aanbid, konings het egbreek gepleeg, konings het hulle mag misbruik. In plaas van goeie voorbeeld was hulle 'n voorbeeld van wat om nie te doen nie. En die volk het weggedryf van die Here. En dan uiteindelik die tydperk van ballingskap tot en met Christus, is dit veral die profete wat ons sien, wat ingetree het. En die profete ook moes die mense roep na die Here, moes gesê het, so sê die Here, Here. Hulle het vir mense wat kon kyk, maar nie sien, gepraat. Hulle het met mense wat gehoor het en tog nie geluister nie, het nie gepraat. Dit ook het misluk. 3 verskillende tydperke, 3 verskillende ampte, 3 verskillende mislukkings. En dan tot en met Christus. En dit is die vervulling van daardie tydperke. Christus, die Messias, die vervulling van koning, die vervulling van priester, die vervulling van profeet. En dit lees ons ook in Sondag 12 van die Heidelbergse Katekismus, wat in die vraag, en ek gaan baie parafraseer hier, so die vraag is, wat beteken Christus? En dit beteken gesalfde, Messias. En dit beteken dat God hom aangestel het en gesalf het tot ons hoogste profeet, tot ons enigste hoë priester en tot ons ewige koning. Hierdie 3 tydperke van mislukkings eindig uiteindelik op in die vervulling met Christus. En dan, baie interessant, is hierdie 14, want ons sê nou, die geslagregister is juis gesnoei, so gemaak dat het 14 moes wees, en die getalle was natuurlik baie belangrik vir die Jode, en as jy nou net 'n bietjie wiskunde doen, dan sal jy sien dat 14 is natuurlik gelyk aan 2 sewes. So 'n tydperk van 2 sewes, 'n tydperk van 2 sewes, en 'n tydperk van 2 sewes maak hierdie 6 sewes, 6 sewes generasie. En aan die 7de sewe
is Jesus Christus, die een wat alles vervul. Die einde van die mislukkings, die einde van ampte wat nie kon doen wat hulle moes gedoen het nie. Hy is God wat na die mense toegekom het. Uiteindelik God met ons, Immanuel. As ons dit nou vir die kinders kan opsom, ek is seker, hierdie het dalk in julle lewe al gebeur, wanneer julle ma of pa die kinders by mekaar wil hê, maar daar's een kind wat iewers 'n storie kyk, in die TV-kamer of dalk op 'n tablet, en dan word daar een kind gestuur om die ander een te gaan haal, en dan steek die kind vas by die storie. En na 'n rukkie stuur die ma die derde kind om die ander twee te gaan haal, en dan sit die kind weer vas by die storie. En dit is wat die Here gedoen het. Hy het mense gestuur om die volk na hom toe te roep, om die mense na hom toe te roep, maar elke keer was dit 'n mislukking, elke keer het hulle eintlik maar net saam met die volk vasgesit in hulle eie sondes. En dan, as ons na die geslagregister kyk, is al baie goeders waaroor ons onsself kan verwonder, dat daar uit hierdie mislukkings, uit hierdie menslike mislukkings en uit hierdie tydperk van mislukkings, kan 'n reine uit 'n onreine kom. Nee, dis onmoontlik, maar die onmoontlike het gebeur. Vir ons is die Messias gebore uit mislukkings uit, iets wat ons verstand te bowe gaan, net deur die werking van die Heilige Gees, en net deur die werking van God ons Vader, het hy op die volheid van die tyd gekom. En dan, wat fantasties is, deur die res van die evangelie, is ook hoe Jesus hierdie mislukkings hanteer. Want self is hy perfek, self is hy nie hierdie mislukking nie, maar Jesus vereenselwig hom met hierdie mislukkings. Hy bind hom aan hierdie mislukkings. Hy bedien hierdie mislukkings. En veral, as mens kyk na die tipe mislukkings wat in sy geslagsregister is, dan sien ons hoe werk hy met egbrekers, die vrou wat oorspel betrap het, hoe het hy met haar gewerk? Die vrou by die put by Samaria wat al 5 mans gehad het. Die sondaars. Hoe werk hy met hulle? Hy sny hulle nie af nie. Hy sê nie, uit hierdie mislukkings het ek myself nou losgemaak, ek is perfek uit julle gebore uit, en nou het ons net perfekte mense nie. Nee, hy bedien hierdie mislukkings. Hy daal neer op hulle vlak. Hy hef hulle op. En hy maak die familie oop. Hy bind homself aan hulle en hy bind homself aan ons. Ons lees in Markus 3, hoe hanteer Jesus familie? Sy moeder en sy broers het toegekom, hulle het buite bly staan en 'n boodskap na hom toe gestuur om hom te roep. In plaas van hom te roep na die Here, wil hom eintlik roep weg van sy bediening af. En 'n menigte mense het rondom hom gesit. Hulle sê toe vir hom, kyk, u moeder en u broers en u susters daar buite soek u. Maar hy sê vir hulle, wie is my moeder en my broers? Hy het na die mense aangekyk, wat in 'n kring om hom sit en gesê, hier is my moeder en my broers. Elkeen wat die wil van God doen, is my broer en my suster en my moeder. Dis Jesus Christus se familie. En nog meer as dit, nie net op ons dade gefokus nie, maar ook op die uitverkiesing en die roeping van die Here. Ons het dit ook gelees laas Sondag in Romeine 8. Die wat hy al lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is.
Die wat hy daartoe bestem het hy ook geroep, en die wat hy geroep het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het hy ook verheerlik. Ons wat Jesus Christus wil volg, omdat ons geroep is daartoe, is deel gemaak van die familie. Is deel gemaak van Jesus Christus se familie. En Jesus Christus, hy bedien nie net die mislukkings nie, maar hy breek dit. Hy sny dit af, hy verheerlik ons. 2 weke terug het ons nagmaal gebruik, julle hierso, ek het daar in Witpoortjie nagmaal gebruik, en deel van die nagmaalsformulier is, as ons sê, ons doen dit tot sy gedagtenis, is dit, en een van die dinge wat ons herroep is, hy het ons smaad gedra, sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy het ons smaad gedra, sodat ons nooit weer 'n mislukking sal wees nie. En as ons weer kan probeer opsom vir die kinders, dit is, baie van julle het al toetse geskryf, en baie van julle het nie 100% op daai toetse geskryf nie. Nou, hoe ons lewe is soos een lang toets. Een lang toets vir die Here. Maar ons kry baie min dinge reg. Maar Jesus kom, en voordat daardie toets ingegee moet word, vee hy al die verkeerde antwoorde uit, en vul al die regte antwoorde in. Jesus maak al ons mislukkings reg. As jy deel is van Jesus Christus se familie, kan jy nie 'n mislukking wees nie. Want hy vat jou, en hy gebruik jou, tot sy heerlikheid, tot sy plan. Jesus is gebore uit mislukkings. Jesus is gebore uit tydperke van mislukkings. Maar hy is perfek gebore daaruit, en hy het gekom nie om die mislukkings weg te dryf nie, maar om hulle te bedien, en meer as dit, om vir hulle sondes te sterf, sodat ons geheilig kan wees, sodat ons nooit weer 'n mislukking sal wees nie, en sodat ons altyd kan deel wees van sy familie. Jy het nie gekies om gebore te wees nie, maar die Here het jou gekies. Jy het nie hierdie tydperk gekies nie, maar die Here het hierdie tydperk vir jou gekies. Jy is nie gebore om 'n mislukking te wees nie. Jy is gebore om vir Jesus Christus te volg. Amen. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons dankie vir die wonderlike wete. Ons is nie mislukkings nie. Ja, selfs met ons baie foute, selfs met die geneigtheid om elke keer maar weer te val, is ons geheilig deur die perfekte ene. Deur die een wat uit mislukkings kom en vir mislukkings gesterf het. Ons bid dat ons nog nader en nader gebind sal wees aan ons Here Jesus Christus. Dat ons hom sal wil volg, en dat ons die wil van U wil nastreef. Dat dit in ons hart groter en groter sal word, sodat ons hierdie familiebande kan sterk hou. Ons bid dat U vir ons die krag sal gee om hierdie Desember voluit vir U te kan lewe.
Desember waar ons met baie mense te doen gaan kry, waarvoor ons baie lief is, en ook wat ons partykeer frustreer. Mense wat dalk ander opinies as ons het, mense wat dalk ander sieninge as ons het. Bid ons dat U ons so sal lei om die regte ding op die regte tyd te sê, om geduld te hê, om liefde te toon. Dat ons sal lewe waardig ons roeping, dat ons Jesus Christus ook sal uitbeeld, juis in hierdie tyd. Ons bid dat U by die mense sal wees wat swaar kry in hierdie tyd. Ons dink veral vandag aan oom Loot en tannie Trudy Viljoen met Helene in die Kaap wat gediagnoseer is met kanker. Ons bid dat U hulle sal seën met 'n rustigheid en 'n vrede wat hulle verstand te bowe gaan. Ons bid dat U hulle sal veilig hou op die pad en dat U hulle die regte paaie sal wys. Ons bid dit alles in Jesus Christus se naam. Amen. Daar is nou geleentheid vir die kollektes om opgeneem te word. En nou moet ek ook altyd eers seker maak waar staan wat ons vir die kollektes. Dit is iewerste in die nuusbriefie staan daar waarvoor die kollektes gaan. Wat ek nie nou kan sê nie. Kollekte vir vandag. Skus, baie mooi daarso by die geldjies. Onder die diens is dit vir die diens van barmhartigheid en dan by die deure is dit vir die instandhouding van die erediens. Ons gaan die wêreld weer in met lied 215. En lied 215 se refrein is Christus is die Heer. Dit wat ons deur die geslagregister gesien het, dit wat ons deur die hele Bybel sien, bevestig ons dit keer op keer, Christus is die Heer. En dan veral vers 2 sing ons, o nageslag van Israel, en deur Jesus is ons natuurlik ingetrek in daardie nageslag. O nageslag van Israel, gee U Messias eer, erken hom as Immanuel, en soek hom, vind hom, prys hom, Christus is die Heer. Kom ons sing lied 2 en 5 vers 1, 2 en 4
en dan ontvang ons ook die seën van die Here en bevestig dit alles met die amen. Ontvang die seën van die Here en erken Jesus as die Messias. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Paar afkondigings ook vir ons lewe vorentoe as gemeente. En Dinsdag 10:00 is dit die amandelbloeisels. Dit is onder leiding van Dominee Johannes Marits. Dit is 10:00 Dinsdag. Okay. Dan ook belangrike datums vorentoe, dis die 16de Desember, dis geloftedag. Die geloftedagdiens is 6:00 die aand hierso by ons. Dis nie 'n vakansiedag nie, so ons kom hierso by mekaar 6:00 die aand, en dan die Kersdagdiens, dis nou die 25ste Desember, dit is 9:00 ook dan hierso. En dan meelewing, soos wat ons ook gebid het onder die diens, bid asseblief ook deur die week vir Helene, oom Loot, tannie Trudy, is 'n kind daar in die Kaap, dat die Here ook hulle werklik waar sal vashou in hulle liefde. En dan verjaarsdag hierdie week, en 'n verjaarsdag juis vandag, baie geluk. Ek het nou net, daarso, Suzette, baie geluk met jou verjaarsdag vandag, en dan die 2de Desember, môre, dis Cecile Dol, en dan saam met hulle die 2de Desember is dit Gert van der Merwe, en dan Margaret Wasserval. En die 5de Desember is Elmien van der Linde, en dan die 7de Desember is dit Esmey Erasmus. Baie geluk vir julle, en mag die Here julle werklik waar ook seën in die jaar wat volg. En dit is dit, maar omdat ons 'n verjaarsdagmaatjie vandag het, is daar nie net koffie en tee nie, maar daar is ook koek vir julle almal. Party is baie meer opgewonde as ander. Is daar ook koek om saam te geniet, skus, by die saaltjie nou na die tyd, en geseënde dag dan verder.